Middag mense, ek het hierdie 1981 al versit, maar so 'n paar jaar, en ek het altyd 'n probleem met die karretjie, dat hy sukkel om te start, en kort dan moet ek punt en kondenser vervang, en so voort, tot ek nou van hierdie ketoetertjie gehoor het, en ek gaan julle nou wys. Ek gaan die bonnetjie oopmaak. Nou kan ons net sien hoe het werk hierdie ding. Skoon, as ek nou so af en in en uit dat karretjie klim. Daar sit die ketoetertjie. En die nog mooi skoon. Net so nader kom na die ketoetertjie toe. Daar is hy hierso. En daar is 'n telefoonnommer wat jy kan skakel as jy belangstel in so 'n ding. Hy is so R1100. Ek gaan gou die karretjie start. Nou hoor jy net hoe vinnig start hy nou. En dis, hy staan al 'n getytjie. Dis nie asof ek hom nou kort gestart het nie, maar hy start nou al 'n tydjie. Hoor hom nou gou. Ja, het is uit die koelkast, geen probleem nie. Wel, as jy dan 'n man nou met puntenkondensertjies, dis nie by hom te gaan. Skakel hy kondenser uit, as jy die moeilikheid gee. Oké manne, mooi bly.